Weet julle, ek is so moeg. Dit is Saterdag, my man soek ontbyt en ek wil net hierdie laai skoonmaak, want dan moet ek vir hom 'n mes en 'n vurkie uitsoek. So ek begin net deur al hierdie nonsens uit te pak, te kyk wat ek wil hou, wat ek wil weggooi, wat ek dink is bruikbaar. En intussen sien ek al hierdie vuil skorrelgoed, so ek moes net dit ook begin was het. So julle, 1000 borde, 10.000 koppies, 5 potte en panne. So iets interessants aan my is dat ek die mopkoppe en soos beddegoed en matte sal was met die poeier wasgoed en dan sal ek die pods gebruik om klere te was. So julle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 700 van hierdie sousbakkies. Ek beloof ons hoort nie op my 600 pound life nie. Laas jaar was 'n freaking tawwe jaar en ek seker julle kan relate. If so, comment below. En dan het ons net bietjie daaroor kan chat, want ek voel ek kan nie glo dis al 2025 nie. Maar ja, hierdie jaar gaan ons maybe die carnivore diet try en bietjie beter doen met eetgewys. Laas jaar was net so besig en almal het net try survive. Die laaste ding wat ek gedink het aan is kos maak. Anyway, ek hoop julle het nou hierdie video geniet en kon actually sien wat ek doen. Ek dink ek praat 'n bietjie te veel. Hierna gaan ons bietjie mop en ja, kyk die volgende video. Bye!